Ons praat vandaag met Kobus Mijnkies, nieuwe bestuurende directeur van Bayer. Baie welkom, Kobus. Dank je, Chris. Jij hebt natuurlijk, jij volgt Kobus Steenekamp op en dat is natuurlijk baie groot skoene om te vul. Wat de delen van zijn nalatenskap wil jij opvoerbou? Ja, nee, ik denk eerstens, Kobus is definitief een uitstekende leier geweest en iemand wat diep spore en een groot nalatenskap in ons bedrijf en in ons maatschappij gelaten het. En ik denk vooral sy omgee vir mense was iets wat uitgestaan het in die maatschappij en dit is iets waarop ek graag sal wil voortbou en wil kyk hoe kan ons mense regtig tot hulle volle potensiaal ontwikkel en om 'n kultuur in die maatschappij te skep wat van diversiteit en waar mense regtig kan voel dis 'n plek waar hulle behoort. So ja, ek sien uit daarna om daai nalatenskap voort te bou. So ons sit hier so met hierdie situasie met insetkoste wat onrusbarend gestyg het. Ek wil, julle is 'n groot insetverskaffer aan die landbou. Wat doen julle om het meer bestuurbaar te maak vir boere? Dit wat ons doen is regtig om ons nuwe tegnologie te gaan belê. Weet, daai nuwe tegnologie stel 'n boer in staat om meer produktief te wees op die grond wat hy het en op daai manier ook hopelik meer winsgewend te kan wees. So om meer te fokus op die uitsetkant met ons nuwe tegnologie, gee ons dan vir die boer geleentheid om die impak van daai stygende kostes daarin bietjie te verminder. So ek dink dit is regtig waar ons fokus lê om vir boere te probeer help om daai uitsette te verbeter. So sê my Kobus, as jy mens kyk na julle produkte, ek wil, waar lê die groot geleenthede vir Bayer in die Suid-Afrikaanse mark? Ons het 'n ongelooflike portefeulje van produkte. So ons begin met ons landbouchemikalie produkte en dan het ons van ons kiemplasma, ons dosgene, regdeur tot ons tegnologie platforms wat ons het. Omdat ons die boere verstaan en die totale portefeulje het, gee dit vir ons regtig die geleentheid om oplossings vir die boer te bied wat vir hom op sy plaas sin maak. En ek dink dit gee vir ons ook die geleentheid om die toekoms van landbou te help vorm, nie net deel te neem aan die mark nie, en daarin lê vir ons baie groot geleenthede. So ons sien baie uit daarna om saam met ons vennote daai toekoms van landbou te vorm. So 'n wonderlike portefeulje produkte, maar wat is dit wat jou laat wakker lê in die nagte? Wat bekommer jou? Ek moet eerlijk wees, ek sien, man was sommer wakker lê in die nag nie. Maar ek het definitief 'n fokus areas en tyd wat dinge waarop ek sal tyd spandeer. En ek dink die belangrikste ding vir ons is, verstaan ons regtig die behoefte van die kliënt. En spandeer ons genoeg tyd om die behoefte van die kliënt te verstaan. En daag ons onsself genoeg uit om daai kliënt se behoefte op nuwe maniere aan te spreek en seker te maak ons bied vir hom met behulp van ons omvattende oplossings die regte oplossing vir hom op die plaas. En ja, so ek dink as ons dit kan doen en dit kan regkry, dan sal ons nie slapelose nagte hê nie.